Tijdens ons jaarlikse ATKV bus toe na Sutherland word die mense gevra om hulle ondervindings bykie neer te pen in een gediggie. Hier volg twee sulke gediggies om vir jy bykie gevoel te gee van wat die toer behels. Dan in vijfde plek het ons dan die piesangse opstel. Dis meer een story. Ek lees het gaan vir julle. By die kerk in Wellington klim ons op die bus. Geen negativiteit kan ons opgewondenheid blus. Willie Koot stel homself voor en hy sê hy praat maar min, maar baie vinnig word dorpe, strate, riviere, berge, valleie en die spoor weer besing. Die Toyskraft tunnel was van twee kante begin, iets te doen met tunnelvisie, wat te werk en die geneesmiddelsgat nie vir mekaar vies nie. Die botaniese karootuin is verskuif van Maaikies van Tuin na Woester en arme Johnny kon dit nie meer koester. Daar was nie een pad na links of rechts en vir die dubbele rooi bus was dit baie sleg. Die ontwikkeling van die spoor die het by Durban begin. Acht osse het die waans getrek, en toe word het Blackie, die eerste locomotief, se werk. Spoorlijne was eerst volgens Kaapse spoorwydte gestandardiseer, maar toe word die Britse spoorwydte gebruik om die geldtrein te akkommodeer. Die Hex en Brea Vallei is een geologiese fout. Nou die al die vouwberge waaie regskeef op hul bou. Hoe groter die bult, hoe groter die gat, en die groen gras groei daarom. Maar Troostberg lee op sy sy. Gelukkig staan Stapelberg op granietrots en het reg opgeblei. Klaas met Troost dan stokstuif gevries. Soos Lotse vrou kon hy seker dit nie kies. Thuisrivier se naam beteken makkelijk begaanbare weg. Nou is het een spookdorp en dis baie sleg. Die Here die duivel en spoor weet onttrek. En nou is die arme plek gevrek. Die dorp deelte vir ons stroompoppies in die braaskool orkest. Hou probeer die dorp aan die gang hou en doen al wees. Op Maaikiesfontein word ons dier Johnny vermaak. Met bustoer dier dorp, sang en baie twakpraat. Sutherland is bekend vir sekere goed. Roggras, kankerbossie, sterboom en olifantvoet. Die oeverkonijn, fossiele en boesmantekeninge kom voor en minerale word onder die grond gestoot. Die aand besoek ons die sterrewag en het geniet. Met die hulp van rooi wijn sien ons toe ook een satelliet. Ons sien sterreplanete en ander goed die groot telescope teen 'n hoë spoed. Ons besoek salt en peper en alles word verduidelik tot op die letter. Sutherland is die ideale plek. Geen lugbesoedeling word hier opgemerk. Dis op die grens van die winter en somerreënvalstreek en wolke is nie as strand of dominant in hierdie plek. Ons klim 1450 meter hoog. Soms raak het so koud, die skape sukkel om te soog. ATKV sterre toe van Wellington is 'n lekker ding. Dit is die beste saamgeskryf, dit se naam is Ons Story. Ons het vertrek vanaf Wellington na 'n lekker plek. Party was laat en die voorsitter besnaar. Toch allemaal in die bus was bedaard. Op boosters ging allemaal uit, flink om lekker koffie te drink, maar die wind was koud en die voorsitter benauwd. Op Maaikiesfontein het ons bykie bedaar en met 'n rooi bus die straat ingevaar. Ons moes reg draai, want ons kon nie links draai. Johnny speel die klavier, dis vir jou 'n ding, en ons lag, raas en sing. Maar die geskiedenis refrein, die Lougers het ons weer gevang. Laat ons ry sonder dat ons pudding kry. Toe is ons in Sutherland een eentjie weg van die Kaapse rand, maar ons word gepomp, die water is op. Die pompie word aangeskakel deur die hotelse meneer en daar loop die water weer. Die kos is onverbeterlik en ons eet vir die beker. Hier gaan ons vet word, dit is verseker. Terug op die bus, nou na die sterrewag. Bewonderd kyk ons na die hemelruim aan die einde van die dag. Ons deel van die son in Antarius en dan is daar nog Sagittarius. Het is ijsig koud, maar het skitter en blink. Wonder of daar een soetiekie is om te skink. Ons sê dankie aan ieder en elk vir die reëlings die drywer vir die busse plek. Dis 'n naweek om te onthou. Hoop die voorgene toer kom gauw.